Goeienaand, beloveds. Wat 'n voorreg is dit vanaand om u te groet in die wondernaam van ons Here Jesus Christus. Ek kom vanaand op hierdie Saterdag aand, koud, nat, net om u te bemoedig en vir u te sê that there is still hope. Vandaan baie kort. Dawid sê in die boeke van Psalms 126 vanaf vers 1: Toe die Here die lot van Sion verander het, was ons soos mense wat droom. Ek wil vir iemand vanaand sê wie in 'n situasie is en nie weet hoe om daar uit te kom nie, of wat sy sal doen of hy sal doen om uit die probleem uit te kom nie. U is dalk mismoedig, u is dalk bekommerd en u weet nie wat om te maak nie. Weet jy, as jy die probleem na die Here toe vat, hy alleen is in staat om dit op te los. Amen. Dit is waarom Dawid op hierdie stadium van sy lewe sê, toe die Here die lot van Israel verander. Vanaand wil ek vir jou sê, jy mag miskien deel wees van daai wat die Here hulle lot sal verander. As jou vertroue in die Here is, weet dit vanaand, you are next in line. As die Here vir ons is, wie kan teen ons wees? Jou probleem is net so ver as wat jy dit maak. As jy jou lewe vanaand aan die Here gee, my liewe vriende, I can assure you, die Here sal jou lot verander. En dit sal wees soos 'n droom. As jy wakker word uit hierdie droom uit, sal jy agterkom, God has made a way where there is no way. As jy wakker word uit hierdie droom, sal jy agterkom that He provided for you in the midst of your famine. As jy wakker word, sal jy agterkom dat die Here is nog steeds dieselfde. Hy sal jou lot verander. Trust in Him, Him only. He will deliver you. Mag u 'n geseënde aand hê vanaand. Die Here kry die lof, die eer en die aanbidding. Amen. Ja, nou die video edit.